Goeiemôre. Ja, ek hoop en ek vertrou dit gaan met julle goed. Nou, met almal wat ek praat wat in die landboubedryf is bekommerd. Almal is so 'n bietjie angsbevange vange, want die bek en klou is besig om nader te kom en die bek en klou is besig om boere reg oor ons provinsie, reg oor ons land, ook in ons gemeenskap skade te doen. En daarom het ek besluit dat ek vanmôre ons boodskap so bietjie gaan verander. Vanmôre wil ek werklik waar saam met ons boere bid. Wil ek bid dat die Here waarlik sal kom en net ons sal help. Ons as landbou en ons as land met ons sal wees. Dat hy saam met ons sal wees en dat sy bloed rondom elke plaas sal wees. Dat sy bloed elke bees sal beskerm. Ja, Joël 2:22 sê, moenie vrees nie, diere van die veld. Hoekom nie? Want ons God is groot. Ons God is in staat om te doen ver bokant wat ons kan bid of dink. En daarom wil ek hierdie geleentheid gebruik om saam met jou, en ek weet nie wie jy is nie, en ek ken jou naam nie, ek weet nie waar is jou plaas nie, maar net om saam met jou te bid. En mag die Here hierdie gebed seën, mag hy dit wat ons vanmôre van hom vra, mag hy dit vir ons gee, en mag die Here in alles sy woord gestand hou. En sy woord is dat as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Daarom wil ek hê jy moet vanmôre net daar waar jy sit, voordat jy huis verlaat, moet jy saam met my hierdie gebed bid. Sit jou foon lekker hard en bid dit saam. Stuur dit vir ons boere en bid dit saam 2-3 keer 'n dag, want daar's krag in gebed. En daarom wil ons bid, Here, ons God en ons Vader en ons Voorsiener. Here, U is die een wat lewe gee, maar Here, U is ook die een wat lewe onderhou. Ons kom vanmôre na U toe, Here, baie nederig, maar ook desperaat, maar ook in die wete dat U is God. En omdat U God is, kan U ver meer doen as wat ons kan bid of dink. U sien die nood in ons land, Here. U sien die siektes, U sien die virusse wat besig is om ons vee en ons landbou te tref. Here, U sien hoe bekommerd ons boere is. Here, U sien hulle harte. Here, U sien die onsekerheid oor vandag en oor die dag van môre. Here, ons roep U naam. Here, want U is ons helper. Here, U is ons beskermer. Here, U is ons herder. En ons bid, Here, dat U U hand sal uitsteek oor elke dier, oor elke boer en oor elke plaas. Here, ons vra genesing. Here, ons vra 'n wonderwerk. Here, ons vra dat U hierdie siekte sal beveel om te wyk. Ek vra, Here, dat U 'n grens denkbeeldig sal opstel waaroor hierdie virus nie sal kan beweeg nie. Here, ek vra dat U herstel sal bring daar waar hierdie virus al reeds skade gemaak het. Here, ek vra vir wysheid vir ons veeartse, vir ons owerhede, vir ons ministers, ons landbou, maar Here, ook vir ons boere, sodat ons kan reg doen en kan reg optree, die regte besluite kan neem en beheer kan vat. Here, beskerm ons plase. Here, beskerm ons vee. Here, beskerm ons ekonomie en beskerm ons land. Here, beskerm ons volk. Here, vergewe ons waar ons dalk ook van U afvallig geword het en weggedwaal het. En wil ek vra, Here, was ons skoon en bring ons weer terug na U toe. Leer ons om volkome op U te vertrou. Here, want ons weet vandag dat sonder U kan ons niks doen nie. U is die bron van ons voorsiening, U is die bron van ons vreugde. Here, alles in hierdie wêreld is in die holte van U hand. Ons hou vas aan die belofte, Here, dat geen onheil naby ons tent sal kom nie. U is nog steeds groter as elke siekte en elke virus en elke parasiet wat besig is om skade in ons landbou te veroorsaak. Here, ons bid dat U vrede sterker in ons hart sal wees as enige vrees, en dat alles ten goeie vir ons sal meewerk. Ons vra dit in die magtige naam van Jesus Christus, ons Redder, ons Verlosser en ons Saligmaker. Amen.